Welkom by ons lesing oor die oorsprong en evolusie van gesaghebbende heerskappy. Ons sal verken hoe gesentraliseerde mag en beperkte politieke vryhede samelewings deur die geskiedenis heen gevorm het. Gesagsreël dateer terug na antieke beskawings waar monarge en heersers het absolute mag gehad. Vroeë vorme van regering het die fondament vir toekomstige politieke strukture. Gedurende feodale tye het hiërargiese strukture ontstaan. Here het gesag oor vassalle en boere gehad en grond, hulpbronne en regering beheer. In die 20ste eeu het ons die opkoms van moderne autoritaire regimes soos fascisme, kommunisme en militêre diktatorskappe. Hierdie regimes het streng beheer gehandhaaf deur propaganda, sensuur en onderdrukking. Deur verskillende eras te ondersoek, kan ons sien hoe gesaghebbende heerskappy oor tyd aangepas en voortgeduur het en hoe dit politieke en sosiale strukture beïnvloed het. Dankie vir deelneem aan hierdie lesing oor gesaghebbende heerskappy. Ons hoop dat hierdie oorsig waardevolle insigte verskaf het in die evolusie van gesentraliseerde mag en die impak daarvan op die samelewing.